as sy. Nou gaan ons 'n bietjie vandag ry ons 'n bietjie uit Swakopmund uit op pad na Walvis Baai toe. 33 kilos uit Swakopmund uit. 'N bietjie gaan kyk wat hier aangaan. En is reg uit in die skoonhuis. In die woestyn in. Stop het. Al teen die kus af. Die manne, rij die manne al op die sand en met hulle voorbij vos. Wat? Ons moet ook een bykie met die kijkar is mas voorbij vos. Ons loop een pad pa, want jy tussen die sand en kan inry. Oh, is die see. Okay.